Ons hier by Solidariteit Helpende Hand is natuurlik 'n omgewing waar ons heeldag, elke dag werk met maatskaplike werkers. En dit is nie sonder rede nie dat ons werklik bekommerd is oor die impak van die druk van die samelewing op hierdie professie. Ons maatskaplike werkers in alle organisasies en alle instellings, waar hulle is by die skole of by die kerke, by die ouerhuise of by huise vir gestremdes, hulle is regtig onder druk. Daar's baie redes voor. Een van die redes is dat ons in die gemeenskap vergeet het hoe kragtig en noodsaaklik die werk van 'n maatskaplike werker is. Aan die ander kant vergeet ons dikwels dat die eise van die dag word deur almal gevoel, ook deur hulle in hulle professie, en hulle moet die ander help dra. Amper daardie ding van hoe help ons hulle en hoe word hulle bygestaan en hoe kry hulle die insig om elke dag deur te gaan. Daarom wil ons die maatskaplike werkers aanmoedig om aan te sluit by die Solidariteit Maatskaplike Werkers Netwerk. Dit is nogal vir ons 'n belangrike aanbeveling, want deur daardie netwerk vat ons hande, maak ons mekaar sterk, gee ons die insig, ondersteun ons en staan ons by. En daarom van Solidariteit Helpende Hand se kant af, as jy as 'n maatskaplike werker die druk voel en beleef, as jy voel daar is baie uitdagings, sluit gerus aan by Solidariteit se Maatskaplike Werkers Netwerk.